Goeiemôre. Ons gaan vandag aandag gee aan die produksiekoste staat. Die koste vir direkte materiaal is R125 en die aantal sakke wat gedurende die jaar voltooi het is 12000 sakke. So as ek 125 met 12000 vermenigvuldig, kry ek die totale koste vir direkte materiaal. Dan sê hulle vir my die primêre koste per sak was R255. Primêre koste bestaan uit direkte materiaal en direkte arbeid. So R255 maal die 12000 sakke wat vervaardig is, gee vir ons die totale bedrag vir die vervaardigingskoste wat uit primêre koste bestaan. Om die direkte arbeid te kry, kan ek die primêre koste vat en die direkte materiaal aftrek en dan gee dit vir my my direkte arbeid. Vir fabrieksbokoste kan ek die totale produksiekoste vat 4680 min die 3060 en dit gee vir my die totale produksiekoste. Dan gaan kyk ek na werkingproses aan die begin van die jaar en die einde van die jaar en hulle het glad nie vir my inligting daaroor gegee nie, so dit beteken werkingproses is geen syfer nie. Dan is die koste van klaarprodukte dieselfde as die totale produksiekoste. Primêre koste bestaan uit direkte materiaal en direkte arbeid. Primêre koste is die basiese koste wat benodig word vir vervaardiging van 'n artikel. Sonder materiaal kan werkers nie produkte vervaardig nie en indien materiaal beskikbaar is, mag geen werkers nie, kan geen bruikbare artikel vervaardig word nie. Direkte materiaal is die materiaal wat deel vorm van die klaarproduk, so dit is binne in die produk enige materiaal wat vermors is, aangesien dit nie deel van die klaarproduk is nie, word indirekte materiaal genoem. Hierdie uitgawe sal saam met fabrieksbokoste ingesluit word in die koste van produksie. Direkte arbeid is die koste van die werkers wat direk in die vervaardigingsproses betrokke is. Dit is die mense wat werklik sit by die masjiene en die werk doen om die produkte vervaardig. Die toesighouer, skoonmaker ensovoorts is nie direk in die vervaardigingsproses betrokke nie en word as indirekte arbeid geklassifiseer. Die uitgawes vir indirekte arbeid vorm ook deel van bokoste. So primêre koste is direkte materiaal en dit is direkte arbeid. Die indirekte materiaal en die indirekte arbeid vorm deel van jou fabrieksbokoste. So fabrieksbokoste bestaan uit die indirekte arbeid, indirekte materiaal en uitgawes wat ons in die fabriek sal betaal soos elektrisiteit, huur, versekering. Die totale produksiekoste bestaan uit drie komponente: direkte materiaal, direkte arbeid en bokoste. En die totale produksiekoste bestaan uit die primêre koste wat direkte materiaal en direkte arbeid is, plus die bokoste.